Elsa. Ons verwelkom nou die politieke ontleder Roland Hennoot van die Departement Politieke Wetenskappe by die Universiteit van Pretoria via Zoom om met ons te gesels oor die verwikkelinge rakende die ANC-party. So goeiemôre Roland en hartlik welkom op die Groot Ontbyt. Goeiemôre, baie dankie. Roland, ek wil veral verwys na die RET-komitee en ek sien daar was 'n berig gewees hierdie naweek dat hierdie komitee 'n poging is om terug te veg teen Cyril. So kom ons begin net met so 'n bietjie agtergrond rakende hierdie spesifieke komitee en wat jou mening is, jy weet, na aanleiding van daai aanhaling. Ja, dis 'n interessante verwikkeling in die sin dat dit lyk asof dit 'n poging is om die sogenaamde RET groepering te formaliseer binne die ANC. Nou dit sê vir ons 'n klompie dinge. Een is dat dit lyk asof die bespiegelinge dat mense 'n ander politieke party gaan stig dalk nie op die stadium gaan gebeur nie en dat die poging en noem dit maar die terugveg of organiseringspoging eerder binne die ANC gaan plaasvind. En dit maak eintlik sin want as ons gaan kyk na die groepering dan is dit mense wat rofweg hulle self skaar rondom enerzijds voormalige president Zuma, die sekretaris-generaal Magashule en dan ook breedweg mense wat gekant is teen dit wat president Cyril Ramaphosa besig is om te doen. So dis nie 'n enkele groepering met een spesifieke doelwit nie. Dis 'n redelike los groep van mense wat allerhande, noem dit maar eie belange projekte nastreef. En hierdie lyk na 'n manier om hulle by mekaar te bring en bietjie meer 'n formele struktuur te kry sodat hulle dalk meer suksesvol kan wees. Wat dit vir ons sê is dat die druk op hierdie mense besig is om geweldig toe te neem en dat hulle nou bekommerd raak dat die manier van doen wat hulle tot dusver op staat gemaak het, dalk nie meer vir hulle goed genoeg gaan wees om hulle uit die moeilikheid uit te kry nie. Sou hierdie komitee meer suksesvol wees in die toekoms? Wat kan die effek daarvan wees op die Suid-Afrikaanse politiek en spesifiek dan nou ook die ANC-party? Wel, ek dink wat dit gaan doen is, indien jy noem dit dan maar 'n formalisering kry, dan gaan jy waarskynlik verdere verdeeldheid en konflik binne die ANC kry en dit behoort baie vinnig duidelik te word naarmate die verdelingslyne dan verdiep. So jy gaan nog meer probleme binne die ANC kry op die kort termyn. Op die langtermyn kan dit dalk beteken dat mense nou gedwing word om kant te kies en dat president Ramaphosa se benadering van eenheid binne die party vir buitestanders lyk ten alle koste dat dit verby is. Dat hierdie nou 'n proses gaan word waar mense gedwing word om kant te kies en dat die sterkste groepering gaan dan as die leiers van die party uitstap. Maar die tydsberekening is belangrik want daar's 'n klomp goed besig om te gebeur. Die regsprosesse wat begin afspeel, wat mense in spesifieke mense onder druk plaas, maar natuurlik ook die voorbereiding in die ANC van 'n paar baie belangrike vergaderings wat moet plaasvind en dan kulmineer in 'n volgende leierskapsverkiesing. So dis omtrent die tyd nou wat mense begin organiseer en beplan en struktureer om hulle self in 'n posisie te plaas om in daai proses te kan deelneem. Roland, en soos wat ons reeds sien, daar is reeds so baie onenigheid. Ek meen ons het nou verwys na daai sogenaamde klagtes na aanleiding van Twitter kommentaar en dis meer, dalk gaan ons 'n bietjie later gou daarby uitkom, maar met dit in gedagte dat daar reeds soveel onenigheid is, wat is jou voorspelling? Dink jy dat so 'n komitee die sukses wat hulle wil bereik gaan behaal in die toekoms? Hoe haalbaar is suits? Ek dink dit gaan afhang van 'n hele klompie faktore. Die een is hoe die ANC leierskap die proses bestuur. As die leierskap van president Ramaphosa aanhou lyk asof hy toegee en weifel in optrede teen mense, dan gaan dit waarskynlik hierdie groepering versterk. Indien hulle dit kan regkry om sterk leiers bymekaar te kry van buite die eie kring, en die eie kring bedoelende regtig 'n klomp erg gediskrediteerde politici. Ons praat van president Zuma, ons praat van Magashule, ons praat van Karl Neus wat 'n baie sterk rol hierin speel. Indien jy daardie tipe groepering kry op sy eie, gaan dit waarskynlik nie maklik wees. Hulle gaan baie aandag kry en baie geraas maak, maar hulle gaan waarskynlik nie baie maklik die ANC kan oorneem nie. Maar indien jy ander leiers kry wat dink hier's 'n geleentheid, dan kan dit begin gebeur dat jy 'n groter momentum begin kry en dit gaan diegene wat nou in die leierskapsposisie is waarskynlik onder baie druk plaas. So dis 'n tyd waar baie belangrike besluite geneem moet word, waar leiers moet besluit hoe hulle self positioneer individue
Ons kyk na wat gebeur binne die ANC en is baie duidelik dat daar nou besig is om 'n momentum af te skop van positionering van kantkies. Ons sien die aanvalle wat minister Fikile Mbalula geloods het op mense en die nagevolge daarvan. Ons sien minister Lindiwe Sisulu se reaksie en kommentare wat sy maak. So wat dit vir ons sê is daar's 'n groot ongedurigheid binne die ANC en ons sien hoe leiers begin positioneer. Van hierdie leiers toets waarskynlik die politieke waters om te sien watter kant toe die wind waai en hoe hulle hulle self gaan moet positioneer om enerzijds te oorleef en anderzijds dalk te vorder binne die politiek van die ANC na meer senior posisies. Roland, kom ons staan vir 'n oomblik stil by die minister van vervoer, Fikile Mbalula, se, as een mens dit so kan noem, Twitter gedrag. As jy nou enige iets vir hom kon sê, wat sou dit wees? Sy Twitter gedrag is vir baie jare al 'n probleem binne die ANC, in die sin dat dit baie keer lyk of hy onnadenkend optree, of hy sonder aansiens des persoon net stellings maak en kommentaar lewer. Hy is natuurlik nie die enigste nie, daar is ander wat dit ook doen. En ons praat hier van senior kabinetslede. Waarskynlik sou dit vir hom beter wees om so 'n bietjie meer oorwoë kommentaar te lewer en versigtig te wees wie hy op watter tyd gaan aanval. Dit is 'n bekende manier van politiek bedryf om mense bloot te stel, om druk op mense te plaas, maar partykeer lyk dit asof hy net eenvoudig emosioneel reageer en asof daar nie regtig groot denke ingaan in wat hy doen nie. En dit natuurlik rig nie net skade aan die persone wat hy aanval nie, maar ook aan homself. En as 'n mens gaan kyk na die teenreaksie wat hy kry, dan is daar baie mense wat baie ontvleiend teenoor hom is en wat baie krities teenoor hom is en nie regtig veel pyl trek op dit wat hy sê nie, omdat dit word beskou as 'n publisiteitsfoefie en 'n aandagtrekkery. Roland Henwood, ons weet jy het 'n ander afspraak ook, so baie dankie dat jy so vinnig tyd gemaak het vir ons ook. Ons waardeer die insig wat jy vanoggend met ons gedeel het. Groot plesier, dankie. Dit was dan Roland Henwood van die Universiteit van Pretoria. Ja, dit partykeer wonder ek of minister Fikile sal nie, hy was miskien net 'n celebrity gewees het, eerder as 'n minister. Want as jy nou kyk hoe chaos sy departement ook, gaan baie beter wees as hy die vordering tweet om te sê, hierdie is gefaier, daar het ons geld teruggekry, hier gaan, hier werk dit, hier werk dat, en dan is dit soos, val hulle maaikies aan. Vreemd, nie? Dit is vreemd van daai tipe gesagsposisies. Dit is so goed soos ons val mekaar op Twitter aan of op Facebook aan, ons as kollegas. Ja. En als ek kyk, is nie vir my mooi nie, dan tweet ek dit nou. Sy het weer probeer uitstaan met haar blou baadjie vandag. Ja, nou, jou nou verdwyn in die muur agter hom, jy sien net sy koppie wat so maak. Henry praat hy weer te veel wanneer hy moet stil bly. Jou nou praat weer te min. Dit gebeur nooit.